Ons het verlede Sondag begin deur vir mekaar te sê daar is as ons eerlik met mekaar gaan wees, dan is daar 'n gaping tussen wie ons is en wie God wil hê ons moet wees. Daar is hierdie gap in ons lewens tussen wie ons gedink het ons graag wil wees en as ons baie eerlik is, wie is waar ons is in ons lewens. En maak die saak wat die rede daarvoor is nie, of dit sonde is, onuitgesorteerde goed uit jou verlede uit, doelbewuste verkeerde keuses wat jy uitoefen, maak die saak nie. Daar is een gap wat ons op een of ander manier moet oorsteek. En ons het verlede Sondag vir mekaar gesê, daar is 6 sake wat ons kan doen, om dit oor te steek. Ek weet of ek die slide op het nie. Daar is 6 slide, daar is hy. Daar is 6 goed wat ons kan doen. En ons gaan vir 6 Sondag gaan ons mekaar sê, maar wat is die goed wat ons kan doen om hierdie gap wat daar is tussen ons en God, hierdie gap wat daar is tussen ons en ander mense, hierdie gap wat daar is tussen wie ons is en wie ons moet wees, om die gap oor te steek. Ons gaan lees. Laatst van mekaar gesê, ons gaan Bybel lees, man. Lees die Bybel. Ons gaan connect. Ons gaan bid. Ons gaan commit. Ons gaan lewe. En as jy iets moet sê, wat gaan jy sê? Hoe steek ons die gap oor wat aan ons lewens is? Volgend die hele gedagte van connect. Nou, om te connected te wees, het geskuif. Want die tyd waarin ons leef, het geskuif. Ons lewe word deur screens oorheers. Die gewildste apps op ons fone is WhatsApp, Snapchat, Messenger, Instagram, Facebook, en so gaan ons gaan. Dis die apps waar ons die meeste tyd spandeer. As jy eerlik is oor wat se apps in jou lewe op jou foon wat jy die meeste besoek, behalwe nou nuus en sport. Wat is die apps wat jy die meeste besoek? Dis daai. Koneksie apps. Wat vir ons twee goed sê. Aan die een kant sê dit vir ons het 'n behoefte aan connection. Ons is honger vir connection. Ons, aan die een kant sê dit vir ons, ons kan nie daar sonder nie. Aan die ander kant sê dit vir ons, is nie regtig connection, is maar screen. Op next level is dit dalk connection, maar dis maar screen. Jy het nie regtig 783 vriende soos Facebook sê nie. Miskien eentjie vol. Maar, die punt is, in die tyd wat ons leef, is connection nog steeds hierdie ding, wat mense dryf, wat mense aan die gang hou. Ek het 'n interessante ding gelees, hulle sê navorsing sê eintlik, dat ons is baie meer modern, en is baie meer ontwikkel, en is op soveel vlakke baie verder, as ons voorouers en vorige generasie. En op 'n klomp vlakke is ons eenvoudig net uitgesorteer. Glad. Ons travel die wêreld, maar ons worstel maar nog steeds met dieselfde eenvoudige goed wat mense vir al die jare mee worstel. Ek het 'n ander stukkie skokkende ding gelees wat iemand gesê het is dat die siekte van ons tyd is eensaamheid. En eensaamheid is 'n groter aanduider vir early death as alkoholisme, obesity en rook. Eensaamheid. Mense is alleen. En ek wil amper my verstout om te sê, as ons baie eerlik is met mekaar, dan moet ons sê, ja, ons ook. Ons is nie geconnect soos ons kan wees nie. Ons het nie soveel betekenisvolle verhouding met soveel betekenisvolle ander mense in ons lewens.
als het ons kan hê. Ons is alleen. Ons is op ons eie. En dan is connection, om met mensen te connect, is een van die heel moeilijkste goed wat is. Ek weet, ons het iemand ons in die gemeente, wat my elke keer sê, weet jy, raak so koud, as ek sê, praat gewoon nie, goed gaan jou langs jou. Hy sê, want hy is 'n introvert. Hy sê, hy wil hê die aarde moet hom inslik op daai punt. Want connect is vir ons moeilik. Dit kom vir baie min mense natuurlik. Ja, jy het jou outgoing ouens. Jy het jou ouens wat instap en praat en maklik connect en ouens by mekaar sit en ouens by die name noem en ouens by mekaar trek. Jy het sulke ouens. Maar hulle is die minderheid. Die meerderheid van ons sukkel. Ek kan maar eerlik wees daaroor. Hulle het 'n skokkende studie in 1940 in Amerika gaan doen, gaan lees bietjie daaroor. Hulle het gegaan en hulle het 40 babas gevat. Wat orphans was. Wat is die Afrikaans vir orphans? Dankie. Weeskindertjies was. Hoor, my ore werk nie meer lekker nie. Hulle het 40 babatjies gevat. En hulle het gegaan en gesê, wat is die impak van human connection op kinders? En hulle het daai 40 kinders in een laboratorium gehad, hulle het alles gegee wat hulle nodig gehad het, kos en klere en voedsel, hulle versorg, maar die minimum geraak in hulle. Glad nie gekaddel nie, glad nie gehaak nie. Hulle het die toets 3 maande ingestop, en die helft van die babas is dood. Nie aan een of ander siekte of iets. Hulle het opgehou om te wil lewe, want daar was geen touch nie. Daar was geen koneksie nie. Wie in ons kan grand wees, en in moderne tyd lewe, en wonderlike goed doen. Sonder koneksie gaan ons dood. So. As jy op jou eie is, is jy in die moeilikheid. Die story van die Bybel is ongelukkig die story hoe mense dit juist nie reg kry. Kom ons lees. Genesis 3. Paar verse uit Genesis 3. Paar verse uit Genesis 4. Ons gaan lees Genesis 3, hier vanaf vers 8. Genesis 1 en 2 is die story hoe God skep. Hemel en aarde skep, hoe die mens skep, hoe vir die mens, hy God sê op 'n kol vir die mens, weet jy wat, dit is nie goed dat jy alleen is nie. Interessant. Dit is die heel eerste need wat daar by die mens was, om te sê maar, ek kan nie alleen wees nie. Ek wil nie alleen wees nie. Dit is nie lekker om alleen te wees nie. En dan skep God man en vrou, en dan sal in die paradys, en die Here sê vir hulle, daar is sekere goed wat jy nie mag doen nie, wat jy nie mag eet nie, en soos ons maar mense is besluit, ons, wat weet God? Sê, wat weet God? Ons sal alles probeer. Vers 6, toe besef die vrou, dat die boom se vrugte goed is om te eet, en mooi om na te kyk, en begeerlik, om dit kennis kan gee. En sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook van man by haar gegee en hy het geëet. En al twee sy oë gaan toe oop. En hulle besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vye blare aan mekaar en hang dit om vir klere. Hulle het gehoor hoe die Here God in die tuin wandel. En teen die tyd van die aandwind opkom en die mens en sy vrou het vir die Here gaan wegkruip tussen die bome van die tuin. Want die Here God het na die mens te geroep en vir hom gevra, waar is jy? Waar kruip jy weg? En die mens antwoord, ek het u oor wandel in die tuin, en ek het bang geword, want ek is kaal, toe ek weggekruip. Die Here vra toe, hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is?
het jy toch niet van die boom geëet waarvan ek jou verbied het om te eet nie? Die mens het geantwoord, die vrou wat in my gegee het om bij mij te staan, sy het van my van die boomse vruchte gegee en ek het geëet. En dan lees ons hoofstuk 4, vers 1. Die mens met zijn vrouw Eva gemeenskap gehad, sy het zwanger geworden, sy het vir Kain in die wereld gebring en uitgeroep, ek het een man in die wereld gebring met die hulp van die Here. Sy het weer een kind gekry, Abel, een broer van Kain. Abel was een veeboer en Kain een saaiboer. Na verloop van tijd het Kain van die opbrengs van die land een offer aan die Here gebring. Abel het ook gedoen van die eersteling uit sy kudde van hulle vet. Die Here het vir Abel en sy offer aangeneem, maar nie vir Kain en sy offer nie. Kain het baie kwaad geword en was bedruk. Sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? Wacht dan nie vir jou blijdskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wacht jou in daar buiten en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Kain het met sy broer Abel gepraat en toen hy veld was, het Kain vir Abel oorweldig en hom doodgemaak. Toe vraag die Here vir Kain, waar is jou broer? En Kain antwoord, ek weet nie, moet ek my broer oppas? Ek lees net tot zover. Twee vrae waarmee die story, waarmee die skeppingsstory begin. Waar is jy? Waar is jou broer? Twee vrae om voor ons te sê, weet julle wat, van die begin was die plan geweest dat mensen verantwoordelijkheid moet vat vir mekaar. Dit was van die begin af die plan. Dit was van die begin af die plan dat verhoudings belangrijk is. Het is niet iets wat later gekomen het. Van die begin af was die plan dat ons connectie met God en ons connectie met mensen gezond moet wees. Dus hoekom, as hulle by Jesus kom en vir hom vra, wat is die belangrijkste in die wet? Dat hy sê, maar jy moet jou God lief hê. Je moet hierdie connectie wat daar is met God, moet je oppassen, je moet het nurture, je moet het gezond hou. Kan nie dat sonder nie. En je moet vir mense lief wees, naaste lief wees soos jezelf. Je kan niet sonder mense nie. Je moet hierdie verhoudings met mensen oppassen, nurture. Kan nie dat sonder nie. Vir jou vrienden, as jy nog gaan en jy moet op jou, ene hand tel, wees jou vriende. Wees daai mense as jy in die moeilikheid is, dat jy kan bel enige tyd. Dat jy enige iets meer kan praat oor. Wees daai mense. Hulle, vertel die story van hierdie ou wat op die bij San Francisco is ons die lang brug, wat ons zelf moet pleeg. En hy vertel het eigenlijk zelf, want hy het toen nie recht gekry om zelf moet te pleeg. Nie. Maar hy was in een ongelooflike gat geweest en hy het toe besluit, hy gaan vandag zelf moet pleeg, behalwe, as één iemand van my vraag, is hy oké? Okay? En het op een brug opgeklim, en het gestapt met alle karawanen voorbij gereden tot in het middel van die brug. En het opgeklim tot heel boe, en het afgesprong. Niemand het voor hem gevraagd bij elkaar zien. Verstaan jullie hoe komen ons voor elkaar zien dat ons is in een crisis als het komt bij connectie? Want die wereld heeft gemaakt dat ons ons in een klein bondelkie begin leven. Ons is in die moeilikheid. Wat gebeur met,
Wat gebeurt hier bij Adam en Eva en Kain en Abel? Het is baie interessant wat hier gebeurt. Die eerste, want is gewoonlik hoe verhoudings vernietig word. Die eerste ding wat gebeurt is daar die vergelijking wat plaatsvindt. Hoi, jou rookie trek op en myne trek af. Die Heere sien jou, hy sien nie my nie. Die Heere bless jou, hy bless jy my nie. En die volgende ding wat dan gebeur is, dan veroorzaakt dit wantrouw en achterdog, maar ek weet of ek jy ook kan vertrou nie. Hierdie is lelik met my gewees, so ek gaan terugtrek in my dop in. Hierdie het iets gesê wat ek nie van hou nie, ek trek terug in my dop. En in hierdie story van Kain en Abel sien ons eintlik hoe hierdie verhouding, hierdie potensiële verhouding, vernietig word as gevolg van sulke goed. Weet nie wat jou verhoudings laat uit mekaar uit barst. Wat ek weet, is dat vrek baie goed is wat mense nie reg kry nie. Dat weet ek. Wat ek weet, is vrek baie goed wat ons als kerk nie reg kry. En nie net ons kerk nie, klomp ander kerke ook. Kan maar net voorraad van ons kerk. Ek weet, daar is een klomp goed wat maak dat mense besluit, jong, ek weet nie of ek die ons kan vertrou nie. Want jylle het dit en dit gesê en gedoen. Want jylle is so en so en so en so. En dan sien ons dat God vir Kain straf. Jo, maar die Heere sê vir hom vers 10, wat het jy gedoen? Vervloek is jy dan nou, verban van die grond af. Wanneer jy die grond bewerk, sal het nie sy opbrengs vir jou gee nie, jy sal het doelloose swerwe word op aarde. Dit is interessant. Die Heere sê vir hom, jy gaan alleen wees. Omdat jy nie die verhoudings wil pas nie. Omdat jy nie wil connect nie. Ga jy alleen wees. En jy gaan swaar kry. En dis hierdie waarskuwing wat nou nog daar is, wat vir ons sê, as ons nie koneksies gaan oppas met mense nie, as ons nie moeite gaan doen om te connect nie, ons is die ouwens wat verloor. Ons is die ouwens wat gaan arm wees. Ons is die ouwens wat in die kortste stukkie gaan trek. Brené Brown het een geweldige klomp goed oor hierdie goed al geskryf, gaan lees het. Sy sê, ek het iets daar gepost, ek sal een bykie op die gemeente se Facebook ook daar link post. Aangrypende ding wat sy sê. Sy sê dat, weet julle hoekom doen ons dit? Weet julle hoekom sny ons mense af, hoekom connect ons moeilik? Sy noem het shame. Sy noem het die feit dat ons voel nie goed genoeg oor onszelf nie. Dis die punt. Ons dink nie, ons is okay nie. Goed genoeg nie. Skerp genoeg, breed genoeg, oulik genoeg. En dan trek ons terug. Ons dink maar, jo, wat gaan mense van my dink? Wat gaan mense van my sê? Ek kom ek. Bly maar in my hoekie. Dit vra om uit te reik na mense toe. Jees, jy moet dapper wees. Kijk, ons moet nou nie tukies daarom draai. Dit vra 'n diep oortuiging dat jy veilig is en behoort. Dat jy happy is in jou skien, wil ek amper sê. Dat jy goed genoeg is. As jy in daai spasie is, dan is dit makkelijk om uit te reik en met mense te praat. Maar ons is baie min daar. Ons is baie min daar. En as ons die lijn kan trek na ons verhouding met die Here toe, precies dieselfde gebeur in ons verhouding met die Here. Dat as goed wat ons doen, dat as hierdie afstand wat ons
toelaat ontwikkel, hierdie gap tussen ons en God, want iewers op 'n kol voel ons, ons is nie goed genoeg nie. Is nie goed genoeg vir God nie. Om watter rede ook al. En iewers moet ons dit begin glo, dat ons klaar vir God goed genoeg is. En iemand het geskryf, hy sê, a spiritual growth is all about relational closeness to God. Jy gaan nie groei, as jy naby die Here kom nie. As jy nie met God connect nie. En dis wat ons laas week vir mekaar gesê het, dis ek om ons vir jou sê, man, lees Bybel, want dis 'n manier hoe God na jou toe uitsteek. Lees jou Bybel, lees die apps elke dag, paar versies. Gaan jou lewe verander. Julle, wat het ons ongelukkig gedoen met godsdienst? Ons het met godsdienst gegaan en gesê dat die primêre saak van godsdienst is reëls en wette. Nie, nie, ons het nie gedoen nie. Die kerk het gedoen vir 3000 jaar. Vanuit die Here vir die Israeliete uit Egypte uitgevat het, het hulle gekom en gesê, maar hier is die reëls en hier is die wette. As jy wil deel wees van die groep, hier is die reëls en die wette. En in die kerk is ons baie goed daarmee, om die reëls en die wette in plek te stel. Sê, jy moet dit en jy moet dit, jy moet nie so nie, jy moet nie so nie. En deur die geskiedenis van die kerk, het ons kerke uit mekaar uitgeskeer en mense weggeloop. Want Jesus, weet jy, jy pas hier in nie by ons reëls nie. Hierdie wet het jy nou oortree, so zip, daar gaat jy. En ons het verkeerd. Want die primêre saak van die Bybel, en die primêre saak van kerk, en die primêre saak van God, is verhoudings. Is ons verhouding met hom. Die primêre saak wat ons moet dan gaan antwoord, is dat nie wat de wette en reëls het ek nagekom nie, want geen wette en reëls maak jou 'n goeie mens nie. Geen, om geen wet na te kom, maak jou 'n beter mens nie. Ek dink sommer baie keer hoe ek bestuur. En my onvermoë om die spoedgrens te handhaaf. Ou druk hom ons altyd, jy kyk hoe, net hoe jy nie gevang kan word, vir hom so te ry. Dit is precies die ding van, om die wette mooi na te kom, beteken nie, jou hart is reg hieroor nie. Want op die einde van die dag soek die Here ons harte. Dis wat hy soek. Want weet jy, ons maak het vir onsself onmoontlik met die wette en reëls ding. Want daar is niemand wat aan al jou wette en reëls by gaan uitkom nie. Niemand het. Ons maak onsself alleen. Want ons sê, weet jy, ouens wat sulke gedoen, ek kan nie met hulle vriende wees nie. Ek kan nie met hulle connect nie. Mense wat so lyk, mense wat die goed aanvang, kan nie. You can't force goodness on people. Dit is iets wat ergens van binnenkant afkom. Omdat daar 'n gesonde koneksie is met God, omdat daar 'n gesonde koneksie is met mense, is dit iets wat van binnenkant af verander. Jesus meet ons toewyding aan hom, aan ons commitment in die mense. Keer op keer, vertel jy Here stories, om te wys, maar hey, hou op met die ding dat jy mense wegstoot, hou op met die ding dat jy dink jy is beter as mense, hou op om die boksies te maak waar jy mense sit, met vir mense lief wees soos vir jouself. Dis wat die Here keer op keer kom sê. En dit is miskien hoekom die Here se straf op Kain so geweldig is, want Kain, jy is die oudste broer, en ek het jou vertrou om hierdie verhouding op te pas, speciaal te maak.
Moeder Teresa het gesê, net een vraag wat sy vir mense wil vraag, is how much love is in your heart? Net die vraag, antwoord net die vraag. Want die vraag, ons antwoord op die vraag, swaai ons, om te sê, maar, ek moet omgee van mense. Ek moet omgee. Weet wat, die sleutel vir connectedness, is hierdie klein woordjie genade. Is die sleutel vir connectedness. Want, julle weet, ons allemaal het vriende. En by al ons vriende, is daar goed wat ons, seker goed wat ons nie van hou nie. Okay? En jy was op een call, moet die ouwe besluit neem, weet jy, gaan ek die vriende blyd in spite van my pelse foute? Of, sorry, ek kan nie meer vriende wees met daai ene nie, want hulle is X of Y. Wat is jou lysie? Wat is jou lysie? Wat maak dat jy al opgegee het op vriendskappe? Wat is jou lysie? Wat maak dat jy opgegee het en nie meer uitreik? Belangstel. Goed is voor. Want ons het een lysie, elke van ons. Mense gaan net nie dit aan my doen. Stap ek weg. Dis hoekom ek sê, die sleutel vir verhoudings, die sleutel vir connectedness, die sleutel om hierdie gap oor te steek tussen ons en God, om hierdie gap oor te steek tussen wie ons is en wie ons wil wees, is genade, om genade te verstaan. Want natuurlijk bring het ons altijd op die punt, natuurlijk bring het ons altijd op die punt om te sê, hoe hanteer God ons? Wat staan op sy lysie? Wat gaan hy nie meer duld nie? As jy dit gedoen het, skuif jou uit nie. Wat is op sy lysie? Ek dink jy het so lys nie. Ek dink jy het so lys vir jou nie. So lys vir my nie. Toe ek in die preek weet, toe werk vanoggend toe bietjie bietjie, toe kyk die prentjie van Jenga blokkies. Julle weet ons hierdie Jenga blokkies wat die ou bou, met die toringkies, en dan haal jy enetjie uit, jy sit hom boop, jy haal enetjie uit, en jy sit hom boop, en ons werk baie keer so in relationships. Iewers op 'n kol gaan jy enetjie uittrek, en dan gaan alles in die stort, en dan sal niks. Dis hoe ons dink, verhoudings werk. Dis weet jy hoeveel keer het God al begin, hoop jy in die gestort, dan begin hy maar weer bou. Ons kan nie, ons verhoudings met mense Jenga nie. Ons kan nie. Ons kan nie ons verhouding met God Jenga nie. Het werk nie so nie. Julle moet onthou, dat, en is die ding wat so belangrik is dat ons is aan mekaar geconnect deur iemand groter en dieper, deur iemand wat ja, ongelooflik lief is vir ons. Dis wie ons saambind. Dis die gemeene deler in ons lewe is daai God wat vir ons lief is. En dit wat hy in jou lewe speel, hy speel dieselfde en meer in die ou langs jou se lewe, in die ou voor jou se lewe, in die ou agter jou se lewe. En dit is powerful as ons dit begin raak sien. God steek hierdie kap oor na ons toe. As mens die Bybel begin lees, weet jy, dis aangrypend om te ontdek, dwars deur die Bybel, van die begin af, hoe die Here kom, en vir Israel sê, weet jy, ek het jou julle gekies, sommer net, nie omdat julle goed was,
keer op keer. Hulle verdien dit nie, hulle vang droog. So hulle bou afgodsbeelde, bid daarvoor en dan kom hulle in die moeilikheid en hulle word weggevoer en dan is oorlog en alles val uit duie en dan kom die Here en sê, maar weet jy, ek gaan nie prys gee, ek gaan nie prys gee nie, want ek gee vir julle. Ek gaan nie opgee op julle. Gelees het, toe was dit die Bybel, die Ou Testament is die storie. Dit is die verhaal van die Ou Testament. Dit is hoe dit werk. Dit is ons verhaal. Dit is hoe dit werk, hoe God met ons werk. Dit is dieselfde vraag wat hy vir Adam en Eva gevra het, waar is jy? Waar is jy, waar kruip jy weg? Waarvoor is jy skaam? Waarvoor voel jy skuldig? Hy vraag het vir jou, hy vraag het vir my. Selfde vraag wat hy van Kain gevra het, waar is jou broer? Sorry, hy het my uit te waai nie. Hy het alles met jou uit te waai. Het is eindelijk een punt waar ons mekaar kan sê, allemaal van ons wat hier sit, het allemaal met alles uit te waai. Jy kan nie sê, weet jy, ek ken nie die ou wat daar heel achter sit, ek het niks met hom uit te waai nie. Jy kan dit nie sê nie. Mag het nooit sê nie. Ons is mekaar se saak. Verlede Sondag het ons Psalm 119 met mekaar gelees, eerste klompie vers, en daar staan hier die ongelooflike vers, vers 1, staan daar, dit gaan goed met die wat onberispelijk lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here, dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen. Dit gaan goed met mense, wat hulle hele hart in die goed insit, wholehearted people. Jy kan nie wholehearted wees, as jy op jou eie leefie. As jy afgesny is van koneksie af. Jy weet, ons het in ons onnooselheid van die kinders geleer, laat ons skyn vir Jesus, heel heiliekie, met die helder glans, kittig soos die sterre aan die hemeltrans, jy en jou klein hoekie, en ek en my. Hey, solank jy daar in jou hoekie skyn, is het fijn, ek skyn hier in my hoekie, is fijn. Is nie so nie, is die waar nie, is verkeerd. Ons het mense nodig. Jy het mense nodig. Jy sal weet. In Engeland, is allemaal so stories is dit. As ons nie koneksie gehad het nie, as daar nie mense was nie, as daar nie kerk was nie, hoe sou ons het ooit gemaakt? Hoe amazing is het om te weet, as mense wat die Here dien, wat vir die Here lief is, wat na my toe uitgereik het, waartoe ek kon gaan, die gap kon oorsteek. So baie van ons stories. Ek wil teruggaan, nou wie is jou, na die lysie toe wat ek vir jou gevra het, van wie is jou vriende? Wie is jou handjie vol, vriende? En wat gaan jy doen om die koneksie beter te maak? Die ene ding wat jy moet vraag. Die tweede ding wat ons altyd moet vraag is, hoe moet ons as gemeente connect? Dit moet meer wees as 'n sondagoggend. En dit moet meer wees as technologie. Ok, want ons het dit vroeg al gesê, is hier regtig vriende, die getalletjie mense wat daar geconnect is. Okay. Dit moet meer wees as dit. Ons moet as gemeente geleenthede gee. Ons moet as gemeente mense by mekaar sit en sê, connect. Jy kan op jou eie nie. Nou ek het nog so paar minute, voor ons tyd uit haar klop, en ek het gevra dat soveel as moeilik van die selmense wat
Je kan wees, hier moet kom, kleine groepen moet kom hier naartoe, en ek weet van hulle is hier so, so ek kan hulle baie goed sien, so ek wil sommer van hulle vra, gaan sit gauw in julle groepen. Nou hierdie groep sit heel voor en heel achter, en ek weet nie waar gaan julle nou by mekaar uitkom. Ok, hulle het eerst gesê achter. Ok, so julle moet achter by julle groep gaan sit. En as so, weet jy, ek wil nie, ek weet, dus soos ek gesê het, as ons hierdie goed gaan doen, dan krijg je zo'n ijskoue rilling. Moet nie so daar denk, ek wil graag hê dat, die ons wat een groep is great, hulle gaan sit en die ander mense gaan so, sit ook in een groep. So, ek wil sê, die wat nie in groepen is, die sit vir ons die kant, die wat in groepen is, sit vir ons die, in klein groepe nou is, bly die kant, die wat nie in klein groepen is, sit net vir ons in hierdie kant, asseblief. Julle kan maar rondskuif. So, dis nie beter of slechter nie, ons wil julle net help. Tine, sit julle vir ons hierdie kant? Arne, sit sommer een terug. Karel aan met julle praat. Millie, go with. Karel, jy moet aan met Arne hulle praat. Julle twee met hulle praat. Julle het nou sommer self saamgespan. Julle is daar. Kruid, sit julle sommer hier voor by Millie en Arno, sit julle sommer hier by hulle. Ok. Skuif sommer bykie diepe aan, dan kan julle met hulle ook gesels daar achter julle. Ok. Ok. Julle moet julle self, een paar mense, jy moet met mense achter en voor jou net connect, so 4, 4, 6, 6 by mekaar wees. Ok. Al ken julle niemand hier, is fijn, jy gaan nou leer ken. Right. So, sê net gauw, want ek weet van julle sit nou by vreemde mense. So sê net gauw vir die ouwens, Karel, julle moet nou sommer daar praat. You've got to do it in English, because Millie is English. So, thanks guys, appreciate that. There's another English speaking guy daar achter. So, you've got to, Kobus, jy gaan daar praat. Ok, julle gaan daar praat, julle is recht daar, roep het. Jy gaan sommer daar gesels. Ok, julle moet allemaal intrek daar. Ek gaan sommer, wie sê daar julle achter? Hanlele, julle is mis in een groep. O, julle groep sê daar. Ek wil nou net sê, hier is skielik, lyk julle is my vreemd. Ok. Maar, waar, hier so. Allemaal moet gelinkt wees. Is julle ok? Right. Stel jyself net voor aan die mense eers, asseblief. Oké, okay. Allemaal naam ietsie gesê, niemand voel alleen nie. Oké, okay, allemaal is oké. Okay. Right, ek wil sommer net gauw een tweede geforceerde dingetje doen. Het is moontlik dat van jullie hier sit en jullie wil in een groep inskakel. Die van jullie wat nou hier sit, en jy weet nie of iemand na by jou is, en so ek gaan net gaan miskien sê waar die groepe is, dalk is daar van jullie wat wil inskakel en dan skuif jullie sommer oor. Dan kan jy weer die gesprek hê met allemaal. Waar is julle? Julle is? Noordwes. Maar nie by die
Nee, nooit, nooit wees niet. Wembley omgeving. Kijk, ja, kijk, daar heb ik werk. Wembley omgeving. Right. So, is daar ouwens in die omgeving wat bij Wembley omgeving? In Skakeland kom jullie naartoe. Dan door die jylle is noord oos. Oké. Okay. Geef mij een dorp. Of is een tubestasie? Woodford. Woodford. Oké. Okay. Woodford. Is daar ouwens dat ek aan Woodford te gaan? Johan, jylle is suidoos, Wimbledon. Johan? Ach, sorry, Suidwest, jammer, ek jammer. Maar sê, ek kan nie staan, hoekom jy nie reageer nie. Suidwest, Wimbledon. Ouwens wat Suidweste, ergens in my groep en inskakel, daar is Johan hulle. Daar is nou baby's in die groep, so dis groot sport. Alright. Dan, jylle achter, jylle is, yes, jylle is noord. Noord, buiten die M25, noord. Okay, noordwest, meer noordwest, nou. Noordwest, heel achter. Dan daar, mille julle, julle is wes. Nee, ek fik het my paspoort. Oos! Yes, ek is nou so die, wat is volgend? Oos, julle is oos, hulle is daar ten die see. Okay. As jy op die A13 klim en jy rij reg het aan, in jou kanon en dan kom jy daar oos uit. Oké, okay, daarbij, wat is hy, Grys Essex daar, wel voorbij? Canvey Island, oké, okay, daar is hy, daar hoort die kant aan. Oké, dan, Jono, jylle ouwens is, Hanley, jylle is Suidoos, Bexley Heath omgeving, Canada Water, oké, okay, Canada Water omgeving. Oké, okay. So, dis waar ons huidiglik die groepe het, is daar, as daar van julle is wat die skuif wil maak, gauw by van die ons wil inskakel, ek weet, is baie gefaseerd en so aan, maar, ja, Linkiel, ek weet, in die Suidooste, is by Linkiel, julle is daar in die omgeving, Bromley, Bromley omgeving is daar ook een groep, hulle is net nie nou hier nie, so, als ik die link optel. Oké. Okay. Ek wil hier die ouwens moet so bykie bly. Bykie bly sit en so. En as daar van julle ouwens wat inskakel en betrokken wil raak, en sê, weet jy, ek gaan net weer sê, Wembley, Noord-Oos, Suid-Wes, Noord-Oos, Canada Water, Bromley. Oké. Okay. So as jylle ergens vir ons wil link met van die ouwens wil connect, doen het sommer nou na die diens. Sit sommer en sê, is vir jylle ekse naamgeving, ek wil, blyk het kan ons saam, kluise betrokken raak met mekaar. Ok, so ek gaan tyd daarvoor gee. Die punt is, ons het mekaar nodig. Die punt is, die Here gaan aanhou vra, waar is jy? Waar is jy? Waar is jy? Je moet nie wegkruip, jy gaan jou kry. Achter jou van jou blare. So is het werk, jy gaan jou kry. Jy gaan nie van die Here al wegkruip. Die tweede punt is wat jy moet onthou is, ons het verantwoordelikheid vir mekaar. Die vele wat hier sit, het een massa verantwoordelikheid vir allemaal wat hier die kant is. So dat moet jylle oorloop. En sê, maar waar is jy? Is jy by een groep betrokken? Ons het plek. Ek weet van een groep wat so is. Misschien moet ons het omdraai. Jylle bly sit. Hierdie ons gaan met jylle kom gesels. Maar hoe, waar is jylle? Dit is die kry ding wat ons gaan doen. Ja. Dank jy, Here. Okay. So, jylle ouwens, infiltreer die kant toe. As ek gesê het, amen. Ok. Alright. Alleen wees kilio. Jy het mense nodig. Dit is maar so. Kom ons bid. Here, dankie, dat u volspoed op pad na ons toe is. Here, dankie, dat u sal aanhou uitreik. En aanhou die brug oorsteek na ons toe. Here, dankie, dat u gaan aanhou soek.
Dank je, Heere, dat die nooit gaan opgeven op ons. Nie. Maak je saak wie ons is. Waarmee ons worstel. En wat ons aangevangen heeft, Heere. Heere, dank je dat ons een plek heeft. Waar ons mag weten dat ons aanvaard wordt voor wie ons is. Ons klaar goed genoeg is. Verbid voor allemaal wat volgend hier is. Je weet wat is die goed in ons levens. Wat verhoudings met mensen moeilijk maakt, Heere. Ik ken al die stories. Heere, maar ons kan niet zonder je leef nie. En als ons dit sê, dan moet ons volgende kom belei, Heere, ons kan niet zonder mensen nie. Dank je dat ons mag deel wees van die gemeente. Dank je voor geleenthede om connect te worden met andere mensen. Heere, mijn gebed volgend is dat die voor ons sal laat verstaan. Heere, dat die voor ons baie lief is. Dat die ons met genade hanteer.